Goeiemôre aan al ons maats. Vanoggend praat ons met mekaar oor dankbaar wees. En ons kyk bietjie na die verhaal van die 10 melaatse manne en net die een wat teruggekom het en vir Jesus kom dankie sê het. Maar voordat ons dit doen, kom ons kyk eers na 'n vreeslike mooi video oor dankbaarheid. Dis in Engels, dit gaan oor gratitude, maar kyk net 'n bietjie hoe mooi dit is en hoe dit ons herinner. Ons het elke dag iets om voor dankbaar te wees. The heart is a bloom, shoots up through the stony ground. There's no room, space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day. Sky falls, you feel like it's a beautiful day. To let it get away, you're on the road, but you've got no destination. Vandag se skriflesing is in Lukas 17 vers 11 tot 19, waar Jesus die 10 melaatse mans genees. Hy was op pad so tussen Samaria en Galilea, en hy het hierdie dorpie wou binnegaan, en skielik was daar hierdie 10 mans wat na hom toe gekom het. En onthou in daardie tyd, as jy een of ander siekte gehad het, moes jy buitekant die dorp of die stad gaan bly het. En iemand soos hierdie manne, wat melaats was, moes op 'n afstand bly staan en skree, ek is onrein, onrein, sodat iemand nie daar by hulle gekom het nie. En wat sê Jesus vir hulle? Hy sê vir hulle, gaan wys julle vir die priesters lank, voordat hulle gesond gemaak is. En op pad soontoe, word hulle gesond gemaak. En net een draai om, en hy kom val voor Jesus se voete neer, en hy het hom gedank. Het was nog een Samaritaan, dit was nie eers een van Jesus' eie mense nie. En toe vraag Jesus vir hom, maar waar is die ander 9 dan? Is daar dan niemand anders wat omgedraai het om die Here eer te gee, behalwe hierdie man, wat nie eers 'n Jood is nie? En toe sê hy vir hom, staan op, gaan huis toe, jou geloof het jou gered. Weet julle wat is wonderlik in hierdie verhaal? Die feit dat Jesus hierdie mense een hele lewe teruggegee het. Hulle het alles verloor omdat hulle siek was. Hulle moes buitekant die stad bly, mag nie na by hulle familie gekom het nie, mag nie gewone dinge gedoen het nie. En toe Jesus hulle genees, toe kon hulle terug gaan na hulle huise toe, terug gaan na hulle mense toe en gewone dinge weer gaan doen. Maar meer as dit, hierdie man
wat teruggekom het en vir Jesus kom dankie sê het, het meer gekry as die ander 9. Want hy, en Jesus sê dit self, het geglo in Jesus. En daarom het hy ook deel gekry aan Jesus se nuwe lewe, aan die koninkryk, aan sy kerk en sy mense. So behalwe vir sy ou familie het hy splinter nuwe familie gekry, 'n kerkfamilie, die volgelinge van Jesus. En sy dankbaarheid was groot. Ek is seker hy het later op en af gespring van dankbaar wees. Miskien is dit wat ons vandag 'n slag moet onthou. Ons het soveel rede om dankbaar te wees. Het julle nou in die gratitude video gesien? Soek net een ding elke dag om voor dankbaar te wees. En jou hele lewe lyk sommer beter. Die son skyn helderder, jy's vrolik en jy's dankbaar. Kom ons probeer dit in hierdie week om net een rede elke dag te kry hoekom ons dankbaar kan wees en hoekom ons kan lag en gelukkig wees in alles wat ons doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag kan besef ons behoort aan U. En ons het soveel rede om dankbaar te wees. Help ons elke dag om wonderlike redes te vind om vir U te sê dankie. Dankie vir my lewe, dankie vir my mense, dankie vir die son wat skyn. Dankie dat ek 'n klomp dinge mag doen en klomp geleenthede het. Help my om elke dag dankbaar te leef. Amen.